Nou, ek onthou een van die ander storievertellers wat ek die eerste keer by die KAKNK gesien het, was 'n ou met die naam Arno van Sail. En hy het vertel hoe lelik hy as 'n kind was. En hy was baie lelik. Hy sê toe hy die dag gebore is, toe sit sy ma met hom daar in 'n park in Garries en huil, omdat hy so lelik is. En hy huil ook, want hy sien sy ma en sy is net so lelik. En daar kom 'n man verbygestap en hy sê, "Mevrou, maar dit is darm maar 'n lelike kind hierdie." En toe huil almal. Toe huil die hele dorp amper. En die dominee kom uitgestap uit sy huis uit om te kom kyk wie huil so. En toe hy uitstap en hy sien, hier sit my ma met, sê hy vir haar, "Mevrou, as jy nou ophou huil, dan stap ek hier na die kafee toe en dan koop ek vir jou 'n roomys. En dan sal ek sommer kyk of daar nie 'n piesang vir die aapie ook is."